Ons is weer besig met naamtetiese apologetiek, met ander woorde, ons gebruik die skrif om ons geloof te verdedig en teenoor mense te getuig. En ons het die eerste lesing gekyk na wat beteken naamtetiese apologetiek, verdedig die geloof uit die skrif uit. Ons het lesing 2 gekyk na die uniekheid van Christus as die gesalfde, die spesifieke volmaakte lam van God wat met 'n spesifieke doel opgetree het. Daarin dit is ook wat gesalfde beteken, die Messias. En dat ons geen twyfel hoef te hê oor sy identiteit en dat God wel bestaan nie. En dit was die messiaanse profesie in die Ou Testament gewees. Ons het die vorige lesing gekyk na die groot verhaal wat die wêreld se hele kalender verander. God het die hele wêreld se kalender verander. Met ander iets wat in histories gebeur het, in die verlede gebeur het, profeties gebeur het, en Christus histories kom bevestig het, en daai tydlyn gaan nog voort in die toekoms in, wat hy vir ons met ander kom hoop gee het, en dat ons kan weet. Baie goeie konteks het die skrif kan hê, wat hy vir ons die ewige lewe gee. En haar doel is met alles wat gebeur het. Vandag wil ons bietjie kyk na antwoorde op aanslae teen ons geloof, so bietjie in die rigting gaan. Alhoewel jy eintlik seker nou op die stadium al vir my wil sê, nee maar toe maar, ek verstaan, ons gebruik die woord, en so ek sal eintlik geen probleem hê as jy nie verder kyk nie, want die woord gee vir ons die antwoorde teen ons geloof. Maar kom ons vra as die Here se seën. Ons Vader, ons dankie vir nog tyd saam met u woord. Ons bid dat u ons harte sal warmer en warmer maak elke slag as ons die woord lees. En dat ons u naam in ons harte sal verheerlik. Dankie dat ons kan weet die Heilige Gees in die oortuiging werk. Dat ons met vrees hoef te beweeg, maar ons kan weet dat gaan oor wat u sê, wat u woord sê, nie wat ons sê nie. Dankie dat u dit alles vir ons moontlik maak om u naam te verheerlik. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Goed, ons het voorheen dan gekyk na die messiaanse profesie, spesifieke persoon soos ek gesê het, en ons gekyk na die groot verhaal, so 'n spesifieke persoon het gekom en die wêreld sy hele kalender kom verander, so dat ek en jy hoop in die toekoms kan hê. En dis alleen aan God, die skepper van die heelal, wat dit kon gedoen het. Nee. En hy het vir ons baie duidelik in sy woord vir ons kom maak, dat ons kan weet, daar is net een God, een redder, een skepper van die heelal, wat dit vir ons kon moontlik maak. Net vir interessantheid, wanneer openbaar God om aan 'n mens? Kom ons kyk Jeremia 29 vers 13. En julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. Matteus 7 vers 7 tot 8. Bid en vir julle sal gegee word. Soek, julle sal vind, klop, vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid, ontvang, en hy wat soek, vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Ons soek die Here in ons hart, ons soek om meer en meer van hom te weet, om meer en meer van hom te leer. En as ons dit met 'n opregte hart en ons hele hart doen, sal die Here ons help. Maar ons doen dit deur die skrif te bestudeer. Openbaring 3 vers 20, kyk, ek staan by die deur en klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Ja, hierdie sê die Here maar vir die gemeente van Laodicea, wat hy ook wil sê, as jy maar net koud was, maar nou is jy lou. Jy weet, as ek en jy die woord bestudeer en disipelmakers word en ander mense vertel van die wonderwerke in ons lewe en dis Jesus Christus, dan gaan die Here regtig ons help dat ons nie lou is nie, dat ons kan warm wees vir die Here. So ek en jy moet mense help om die Here met die hele hart te begin soek en om opgewonde te maak as hy agterkom hoe waar die skrif is. En hoe wonderlik die skrif is, want as jy die skrif lees, dan openbaar God hom aan jou. So, ek het voorheen vir julle gesê, ons gewee hierna toe kom kyk, so, as mense jou uitvra oor die drie eenheid van God, jy weet, Islam bijvoorbeeld, nou, baie ander ook sal ons, weet, ons beskuldig en sê, jy my aanbod, meer is een God, en hoe is dit moontlik, en so meer, en, weet, ons kan onmiddellik, sê, net vir so terloop, so wat die Koran, die boek van die moslims, daar verwys God na homself ook in die meerderheid. Hy verpraat ook van ons.
So net so terloop, so baie ons die Islam geloof weet nie eens daarvan nie. So hy raak so 'n bietjie ongemaklik as hy dit nou eintlik op toegewys word of daarop gewys word. Maar 'n mens moet baie mooi verstaan dat God is bo ons menslike verwysingsraamwerk. Jy weet as 'n hond, weet as 'n hond nou voor my staan en ek sou vir die hond moet vra, hoorie, beskryf jy vir my? En indien jy dit nie kan doen nie, dan bestaan ek nie. Jy weet of jy moet dit volmaak kan doen hond. 'N hond kan dit mos nie doen nie, want sy verstand is nie so gemaak om my te verstaan. Hy is heeltemal 'n ander verwysingsraamwerk. So kan ek ook mos dan nie God verklaar nie. En dit is wat God bedoel by ons en hy's baie groter en meer as ek en jou se verstand ooit kan eens dink of verbeel. Daarom staan hy bekend as Elohim, want hy's die almagtige God wat bo ons menslike verstand is. Maar in die skrif kon ons baie beter verstaan dat sy woord maak dit vir ons bekend wat sy doel en sy wese is vir ons heil. So kom ons kyk byvoorbeeld Deuteronomium 18 vers 18. 'n Profeet sal ek vir hulle verwek uit die midde van julle broers soos jy is. Die Here praat met Moses. En ek sal my woorde in sy mond lê en hy sal aan hulle alles sê wat ek kom beveel. En die man het luister na my woorde wat ek in my naam spreek nie, van hom sal ek self rekenskap eis. So Deuteronomium vers 18 praat die Here met Moses. Dis die tyd van Moses, baie lank terug. 'N Profeet, met ander woorde dit wat die persoon praat net wat God praat, sal ek verwek uit die midde van hulle broers, né, met ander woorde Hebreër, reg? Ons het al reeds voorheen gesien dat ons oral in Jesaja 11 byvoorbeeld sien, hy sal kom uit die stam van Juda. Ons sien dit ook in Micha 5 vers 1, waar die Here uit Bethlehem gebore is, in Bethlehem gebore is uit die stam van Juda. Die skrif uit alle hoeke uit wys vir ons die waarheid, né, dat ons geen twyfel hoef te hê nie. Dan sê die Here, ek sal my woorde in sy mond lê en hy sal aan hulle sê alles wat ek kom beveel. So daai persoon, die Messias sal kom en hy sal alles sê wat ek vir hom sê. Met ander woorde, die Messias gaan kom en dit wat hy praat is die woorde van God. Ja. Kom ons kyk na Jesus self wat sy en hy sê dit meer as een plek, maar onder andere Johannes 12 vers 48 tot 50. Wie my verwerp en my woorde nie ag neem nie, het nie wat hom het een wat hom oordeel, die woord wat ek gespreek het. Dit sal hom oordeel in die laaste dag. Want ek het net myself gespreek nie, maar die Vader wat my gestuur het, hy het my 'n gebod gegee wat ek moet sê en wat ek moet spreek. En ek weet dat sy gebod die ewige lewe is. Wat ek dan spreek, net soos die Vader vir my gesê het, so spreek ek. Dan bevestig Christus dit self, dat alles wat hy sê, hoor hy van die Vader. Kom ons gaan 'n eentjie verder. Johannes 14 vers 24 tot 26. Hy wat my nie liefhet nie, bewaar my woorde nie. En die woord wat julle hoor, is nie myne nie, maar is van my Vader wat my gestuur het. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, by die Vader in my naam sal stuur. Hy sê julle alles leer en sê julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Is dit baie interessant as 'n mens besef wat hier vir ons gesê word in die skrif nie. Met ander woorde, dit wat Christus praat, is die Vader wat praat. En is profeties reeds die woord vir ons bevestig. En dit wat die Heilige Gees praat, is alles wat Christus praat. Met ander woorde, dis een God wat met ons besig. Dis die woord van God wat by ons uitkom. Dis die woord van God wat manifesteer binne in my en jou en vir ons redding bewerkstellig. Jesus Christus. So Sagaria 12 vers 10, ons het in die vorige lesing ook gelees, maar dit is so belangrik, ek het weer vir jou lees. En dit is 520 voor Christus. Maar oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgie die gees van genade en smekinge. En hulle sal opsien na my vir wie hulle deurboor het. En hulle sal oor hom rouklaag soos 'n mens rouklaag oor 'n enigste seun en bitterlik oor hom ween soos mens bitterlik ween oor 'n eersgeborene kind. Kyk net gou hierso, maar oor die huis van Dawid, die stam van Juda, oor die inwoners van Jerusalem, dit gaan daar gebeur, sal ek uitgiet die gees van genade, oor die gees wat uitgegiet is, en dat is al klaar in die vorige lesing gesien, op dieselfde dag, die fees van weke, het Pinkster geword, waar die gees uitgegiet is, nee, profeties, histories, alles akkuraat.
Dan sê die Vader, hulle sal opsien na my, vir wie hulle deurboor het. So, laat ons die Vader die Gees, Gees van die Here, het ons daar, ons opsien na my die Vader, vir wie hulle deurboor het, Jesus Christus. Daar sien ons al drie, dis een God met andere wat met ons praat. En dan, hulle is oor onmiddellik weens, is die eersgeborene kind, Jesus Christus is die eersgeborene kind. Mag jy ook in my en jou lewe die eersgeborene kind wees, dat ons geestelike rykheid in die toekoms en sy teenwoordigheid. Maar, so as iemand die God wat ons aanbid, in twyfel trek en sê, dis meer as een God, dan kan jy hierdie skrif vir hom wys, dat die woord in die persoon sy hart werk, dat hy kan verstaan. Kom, ons vat dit een stapie verder. As ek nou bijvoorbeeld sê, hoe deel ek dan die ware karakter van God en sy reddingswerk in iemand, met andere die evangelie? En, jy weet, as ek nou sê evangelie, die evangelie beteken die goeie boodskap, die goeie nuus. En wat is die goeie nuus? Ek en jy hoef nie te presteer om die ewige lewe te hê nie. En dit is goeie nuus, want Christus het klaar vir ons gedoen. Christus het vir ons gepresteer. Ek en jy moet dit ons eie maak en ons moet hom aanneem as ons Here. Daarom is dit goeie nuus, die evangelie. Kom ons hersien dit gou wat ons voorheen al gesê het. Ons stel belang en ons luister goed na 'n ander persoon. Ons sê nie vir hom, hy is verkeerd nie. Want is tegie verkeerd. Met andere, jy bewys aan hom, dat die Bybel die waarheid is, dat Jesus die waarheid is, dis jou boodskap. En jy doen dit vanuit die woord van God. Jy sê nie vir hom, hy is verkeerd nie, jy wys vir hom waar is die Bybel. So, een mens kan doen, bijvoorbeeld, jy kan praat oor die kerk, of iets wonderliks wat in jou lewe gebeur is. En dit bring jy nader in een geestelike gesprek met die persoon. So jy vraag hom uit, jy vraag hom oor die in die kerk, jy vraag vir hom, hoe sien hy Jesus Christus en so meer. En dan begin jy getuig oor die verandering wat in jou lewe plaasvind het, toe jy sekerheid oor die ewige lewe gekry het. En hy sekerheid oor die ewige lewe wat jy gekry het, die woord het. So jy kan van die messiaanse profesieë gebruik, wat ek voorheen vir jou gedeel het in lesing 2. Jy kan vir hom vertel van die groot verhaal en die rol wat Christus daarin gespeel het. Jy kan praat oor die feeste. Ek meen, ons nog baie wat ons kan praat oor die offers in die Ou Testament, oor die tempel en wat dit alles vir ons beteken en so meer. Dat is baie obviously wat ons uit die woord het met die persoon kan besig. So jy deel dan die evangelie met die persoon en dis die goeie boodskap en ons gaan nou daar kyk van ons hoef ons nie te presteer in die ewigheid en nie. God het klaar gekom en alles al reeds vir ons volbring. Ons moet glo en dit aanneem, dis waar oor dit gaan. En dan moet ons belangrik die persoon die geleentheid gee om uit te spreek hoe hy dit vir persoonlik en hoe hy dit sien en hoe hy dit verstaan en Jesus Christus sy verlosser aanneem. Want as lees in Romeine 10, deur Jesus te spreek, kom ons tot redding. So ons moet die persoon die geleentheid gee om te kan getuig. En dan moet ons seker maak dat die persoon opgevolg word en by die kerk inskakel die liggaam van Christus en laat hy gedoop word. Gaan lees gerus weer Markus 16 vers 16. Hy moet gedoop word en hy moet gedoop word in die kerk en hy moet 'n disipelmaker word. Baie belangrik, nee. So, hoe deel jy die evangelie? So, jy het nou klaar met die persoon getuig. Jy het klaar vir hom die waarheid gedeel, dat Jesus Christus is die redder. Nee, messiaanse profesie met hom gedeel. Jy het die groot verhaal met hom gedeel. En wat ook anders dat die Heilige Gees met jou lei, om hom tot geloof te bring. Maar nou moet jy vir hom verduidelik, dat hy moet wegkom van die gedagtes af, dat hy moet 'n goeie oukie wees om in die hemel te kan kom. Want dis precies daar wat die Satan moet lei, jy moet wees, om te glo, jy moet perform, jy moet presteer. Nou, jy moet na al die ander gelowe gaan kyk. Hindus, jy moet karmas, moet jy bereik. Islam, jy moet soveel keer per dag bid, en jy moet dit in my hande op so'n manier was, al die bedinge. Jy kan nie met jou dade die Here beïndruk, nie, ek ken jou hart. Dis was nou belaglik, die Satan moet lei, jy moet glo, jy moet nou presteer, om sy gunst te wen. Hy het klaar beredding vir ons bewerkstellig. So, om dit vir een mens beter toe te lig, kan ons hierdie gebruik, ek gebruik ook bykie van Drian Brits van EU Zuid-Afrika, van sy skyfie hierso. So, een lekker manier is om jou hand te gebruik. En jy kan jou hand gebruik en dit sê, dink aan die duim, die sterkte, die genade van God staan bo alles uit. Reg. En elkeen van die kan die sien bestaan uit twee deelkies uit. So die duim wat verwys na genade van God, ons verduidelik die genade van God vir die mense deur te sê, die ewige lewe is 'n gratis geskenk, 'n korte K is 'n gratis geskenk,
en kan nie verdien word nie. Dit sê dus in Romeine 6 vers 23 en Efesiërs 2:8, né? Die loon van die sonde is die dood, maar die genade van gawe van God is die ewige lewe. Efesiërs 2, né? Julle is inderdaad deur genade gered deur geloof in Jesus Christus. Dit kom nie uit van julleself nie. Besef dit, ons is gered deur genade. Dan die wysvinger wys na die mens, né? Jy is skuldig, ons almal het gesondig. So die mens is 'n sondaar en hy kan homself nie red nie. Verduidelik dit vir 'n persoon. Romeine 3:23, né? Ons het almal gesondig. Het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Matteus 5:48. Wees jy heilig soos die Hemelse Vader heilig is. Ons kan nie, né, so heilig wees soos die Hemelse Vader nie. Ons almal het gesondig. Maar nou verstaan ons beter as die skrif vir ons meer vertel van wie God is. God is regverdig en dis baie lief. Ons middelvinger wys op na God toe, né. Die wêreld het 'n vloekwoord daarvan probeer maak. God staan bo alles. Hy is die hoogste, die langste vinger, né. Hy is regverdig en hy het ons baie lief. Die twee komponente. God is regverdig. En Johannes 4 vers 8, né. God is regverdig. En Handelinge 17 vers 21, so 1 Johannes 4 vers 8 praat van God se liefde. God is liefde. En Handelinge 17 vers 31 praat van uit 'n dag gekies wat hy regverdig oor die hele wêreld gaan oordeel. En dis bewys van daarvan dat hy man uit die dood het laat opstaan, né? Dis Jesus Christus. So ons moet verstaan die ware karakter van God. Hy sê net lief nie. Dit gaan nie alles oor net lief wees nie. Dis nie God nie. God is regverdig ook, hy moet die sonde straf. So hoe het God dan gedeel met ons sondes? Hoe het hy dit hanteer? Deur Jesus Christus. So die ringvinger verwys na die getrouheid, né? Troue. God het gekom, Jesus het gekom as God en mens. So wie was Jesus? Hy was God en mens. En wat het hy gedoen? Hy deur sy kruisdood vir ons die ewige lewe bewerkstellig. Dis die twee. So Johannes 1 en Johannes 1 vers 1 en 14 praat van die woord was self God. En dit praat van die woord het mens geword en tussen ons kom woon. Die woord is God. Ons het nou klaar gesien in 'n ander skyfie, die woord van God is God wat vir ons bo alles is die waarheid is. En Jesaja 53 lees ons dat Christus is vir ons sondes deurboor. Ons las is op Christus geplaas, né? Maar hoe kry ons dit? Hoe maak dit ons eie? Verduidelik ons die persoon, die pinkie, die swakste, né? Al het ons ook klein geloof. Dis die genade van God en dit het Christus vir ons gedoen het wat ons eie kan maak en dis net deur geloof, né? So dis nie net kopkennis nie. Jy weet dis nog belangrik om daaraan te dink. Die Satan ken ook vir Christus. Ja, ons lees dit in Jakobus 2 vers 19. Glo jy dat daar net een God is, dit is wel so. Die demone weet dit ook en hulle sidder van angs. Dis nogal skrikwekkend om daaraan te dink. So dit gaan nie net oor om Christus te erken nie. Dit gaan aan Jesus as jou Here en Verlosser te aanvaar. Daarom staan dan Handelinge 16 vers 31 wat Paulus wil gesê het vir die soldaat, die bewaarder van die tronk, glo jy en jy glo in Jesus Christus en jy en jou gesin sal gered word. Nee. Hy het nie vir hom gesê, hoor jy gaan wees nou 'n goeie ouetjie en al daai bedinge nie. Glo in Jesus Christus en jy sal gered word. Ons dink ook aan Johannes 6 vers 47 waar Jesus sê, die wat in my glo, het die ewige lewe. Nie die goeie ouetjies nie. Die wat in my glo, het die ewige lewe. Goed, so dis 'n baie lekker manier wat jy jou hand kan gebruik en dis 'n handleiding wat jy altyd by jou het, né? So swap bietjie die skrif op. Dit gaan vir jou baie help om daai goeie nuus vir 'n persoon te gee deur te sê glo in Jesus Christus. Maak hom die Here van jou in jou hart dat hy die troonkamer van jou hart opneem. En jy sal gered word. Glo in Jesus Christus. Jou geloof is die antwoord. Ware geloof. So vanaand 'n bietjie 'n paar moontlike besware teen ons geloof. So die profesie van die redder wat gaan kom in Deuteronomium 18 vers 18. Islam sê vir jou sê nee, dit verwys na Mohammed. Nou as jy nou die vorige verse lees wat ek net vir jou gegee het, dan
dan is dit in elk geval bewys dat daar reeds dat dit vals is. Maar mens kan 'n stap verder gaan en vir hulle wys. En dan nou Islam beskou die Bybel ook as autentieke skrif, né? So jy kan vir hom sê, maar dit staan in die woord, dit staan in die Bybel. En dit is vir hom autentieke skrif. Hy ken net nie die Bybel nie, né? En baie van hulle ken die Koran ook dit te loops. So Petrus bevestig dat daar juis na Christus verwys word in Handelinge 3 vers 23. Né? So in Handelinge 3 van vers 18 tot 23 praat Petrus baie duidelik van Christus. Maar God het op die manier vervul wat hy tevore gekondig het deur die mond van al sy profete dat die Christus sou ly. En Christus weet ons gesalfde besonderse persoon, die Messias, en ons het in die vorige lesing gesien, geen twyfel daaroor nie. Kom dan tot een keer en bekeer julle sodat julle sondes uitgewis kan word en die tye van verkwikking vir die aangesig van die Here mag kom en hy hom mag stuur wat vooraf aan julle verkondig is, naamlik Jesus Christus, om wat die hemel moet ontvang tot op die tye van die wederoprigting van alle dinge, waarvan God van ouds af gespreek het deur die mond van al sy heilige profete. Want Moses het tot die vaders gespreek, die Here julle God sal vir julle profeet verwek uit julle broeders, net soos ek is. Na hom moet julle luister volgens alles wat hy met julle sal spreek, en elke siel wat na die profeet luister nie, sal uit die volk uitgeroei word. Daal Petrus sommer precies Deuteronomium 18 vers 18 aan en duidelik oor van Jesus Christus gepraat, nie van Mohammed nie. En in elk geval, Mohammed pas glad nie in die context van die skrif wat van sy geest die Messias nie, dit is maar vinnige paar te noem. Hy is nie in Bethlehem gebore, die stam van Juda nie, ne? Micha 5 vers 1. Hy is ook definitief nie die goddelike hoofpriester volgens die priesterorde van Melchisedek nie. Psalm 110 vers 4, ons lees ook daarvan in Genesis 14, waar Abraham tiendes aan Melchisedek betaal en so aan. Melchisedek is een baie interessante onderwerp wat die mens kan bestudeer en vervolmaak die Hebreërs skrywer in Hebreërs 6 tot 9. Mohammed was ook nie goddelik nie. Hy het ook nie daarop staat gemaak dat hy goddelik is nie. Die een van die drie eenheid nie, Johannes 1, Johannes 5 vers 7. Hy was ook nie ewig daar nie, Micha 5 vers 1 in die tyd van die verlede en sal ewig daar wees nie. En hy is ook die ewige lewe nie. Christus is ewige lewe, 1 Johannes 5 vers 20. So waarmee wil jy jou dan besig hou? Met Mohammed of die ewige lewe? Duidelike onderskeid. So Islam sal ook vir jou sê dat Judas is in die plek van Christus gekruisig, met andere God het 'n bietjie oorverblindery gedoen. As Johannes 3 vers 18 tot 23 lees, dan kan jy sien wat dit Christus is wat gekruisig is en nie Judas nie, né? Matteus 27 vers 5 verklaar dat Judas homself opgehang het. As jy Matteus 27 vers 5 lees, dan word daar getuig dat Judas het homself opgehang. En dan Sagaria 12 vers 10, God self verklaar dat Christus een met hom is en gekruisig gaan word. Julle gaan opsien na my wat hulle deurboor het. En dis beslis nie Mohammed nie. Persoon kan vir jouself bestaan nie in God nie of ek glo nie in die Bybel nie. Wel gaan lees van my Ou Testament se profesieë. Onthou die voorbeeld van die boom wat self oor die pad stap. Dis 'n groot wonderwerk wat plaasvind het. Christus, sê jy 1 Korintiërs 15 gaan lees, Christus het gekom volgens die geskrifte. Hy is gekruisig volgens die geskrifte en het uit die dood het opgestaan volgens die geskrifte. En meer as 500 mense het hom na die tyd gesien nadat hy uit die dood het opgestaan het. Hoeveel meer bewyse wil jy nog hê dat daar God is in hierdie wêreld? Jesus Christus is nie die enigste weg na die Vader toe, mense sal dit beweer. Onthou, hy is God self, hy is die volle wese van God, is in hom beliggaam. So indien die toenadering tot God soek, soek dit by God self en nie 'n ikoon nie. Kolossense 2 vers 8 tot 9. Kom weg van menslike redenasies en wysheid af. So in die volgende skrif word beslis nie van 'n gewone profeet gepraat nie, Maleagi 3 vers 1. Maleagi 3 vers 1 word gepraat van die engel van die verbond. Hy word gepraat van ek sal my boodskapper uitstuur en die weg sal oopmaak. Vir die engel van die verbond. Christus is duidelik die engel van die verbond. Wat wie sal kan staan wanneer hy verskyn? En ek sal my boodskapper stuur om my weg oop te maak, is Johannes die Doper. En dit lees ons in Johannes 1 vers 29, waar Johannes die Doper kom en verklaar, daar is die lam van God. En hy het duidelik die pad oopgemaak vir Jesus en die fokus geplaas op Christus. Nee, en dan as jy nou wonderlik Jesaja 42 gaan lees en lees jy van die dienaar van God, wat duidelik 750 jaar voor Christus duidelik voorspel word
van die dienaar van God, Messias, wat gaan kom aan volle gehoorsaamheid van God. So geen twyfel nie. Malachi 3 vers 1, die engel van die verbond, Christus het gekom en die verbond wil vervolmaak om vandag vir ons die nuwe verbond te wees. En dis 'n ander baie interessante gesprek wat dit vir ons beteken. Jesus Christus verklaar self dat hy die enigste weg is. En hy is die enigste weg na die Vader. Ons kan lees in Johannes 14 vers 6. Ek is die enigste weg na die Vader. En Johannes bevestig het in Johannes 5 vers 12. So die mens het die keuse of om binne Christus te sterf of buite Christus te sterf. Dit is ons keuse, né? So as jy binne Christus sterf, baie skrif, maar soos bijvoorbeeld Johannes 6 vers 47, wie in my glo het die ewige lewe. Dit is jou keuse, wil jy in hom glo in die ewige lewe hê? Of as jy buite Christus sterf, word jy geoordeel volgens jou werke, ook deur Christus. 1 Korintiërs 3:8, 2 Korintiërs 11:15. Buite Christus, maar jy gaan nog steeds deur Christus geoordeel word. Nee. Volgens jou werke dan, as jy buite Christus sterf. So hier is baie belangrik, God van die Ou Testament is wreed, en die God van die Nuwe Testament is 'n God van liefde. Dit maak nie sin nie, as jy bijvoorbeeld beweer, dat is nie dieselfde God nie, nee. Baie belangrik. So hoe moet ek die vraag vra, hoe moet 'n God van liefde dan optree? Kyk bietjie mooi, wat het daai tyd gebeur? Deuteronomium 18 vers 9 tot 13, ek gaan net vir jou 'n stukkie lees hier. As jy kom in die land wat die Here jou God sal gee, moet jy nie leer om volgens die gruwels van daardie nasies te doen nie. Dat mag niemand by jou gevind word wat sy seun of sy dogter deur die vuur laat gaan, wat met waarsêery, golery of verklaring van voortekens of toery aangaan nie, of wat met sweringe aangaan, wat 'n gees van afstoring vra of 'n gees bewaar sê, of van die dooies raadpleeg nie. Want elkeen wat hierdie dinge doen, is vir die Here 'n gruwel, en om hierdie gruwels ontwil, verdryf die Here jou God hulle voor jou uit. Opreg moet jy wees met die Here jou God. Dis hoekom die Here hulle verdryf het, om sy naam te vestig daar, nee, om sy naam te laat vereer word. Hy is nie in 'n varkwok nie. Kan jy sien, hulle het hulle kinders geoffer vir Molek, die afgode. En is met mees wreedse maniere gedoen. Jy weet, volgens oorlewing lees ons, hulle daai tyd vreeslik musiek gemaak het en geraas gemaak het, dat hulle nie kan hoor hoe skree die kinders wat in die vuur verbrand word nie. Hoe moet 'n God van liefde optree? Moet hy dit nou toelaat? Of moet hy hulle uitdroei? Ek wil liewers daai God van liefde aanbid wat ook regverdig is. So wie moet jy vrees? Vrees ieder hom wat die lewe gee en kan wegneem. Openbaring 14 vers 7. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Wie moet ons vrees? Ons kan gereeld gelees in Lukas 12, waar daar gevra word van wie moet jy vrees? 'N ander aantuiging, die God van die Oudtestament se wreed, God van die Nuwe Testament, dis God van liefde, dit maak nie sin nie, kies die lewe. Deuteronomium 30 vers 19, ek neem vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek jou voorgehou, kies dan die lewe dat jy kan lewe, jy en jou nageslag, en Jesus Christus is die lewe, 1 Johannes 5 vers 20. Lukas 12 vers 4 tot 7, en ek sê vir julle, my vriende, moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak en daarna niks meer kan doen nie. Maar ek sal julle wys wie julle moet vrees. Vrees hom wat nadat hy doodgemaak het, bemagtigde is om in die hel te werp. Ja, ek sê vir julle, vrees hom. Word 5 mossies nie vir 2 stuivers verkoop nie, en nie een van hulle is voor God vergeet nie. Maar selfs die hare van julle geloof is allemaal getel. Wees dan nie meer vrees nie, julle is meer werd as baie mossies. Filippense 3 vers 8, ja waarlik, ek acht ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, terwille van wie ek alles prys gee het, as drek beskou, om Christus as wins te kry. Paulus sê, so maak die saak wat gebeur nie, ons kan ook lees in die skrif wat alles met hom gebeur het, hoe hy dier die nacht in die see moes deurbring, hoeveel keer hy nie 39 hou, maar die sambok moes kry nie, dat hy in die gruwelikse omstandighede in gevangenis sit en sê, verbly julle in die Here, as jy by ouend ook onthoof. Nee. Hy sê, om Christus as wins te kry, is alles wat vir my saak maak. Kies die lewe. En dit is die wonderlike boodskap wat ek en jy en 'n mens kan getuig van, wat dit in my hart beteken, om Christus as die ewige lewe te kies.
So ek sê vir jou, kyk gerus na die boeke, laat die woord getuig, let the word testify, God the persoonlikheid, God the personal reality in Matthew28.co.za. Dit was wonderlik om tyd met julle te spandeer. Mag die Here julle besonder seën. Deur kennis van sy woord en kennis van die seën van God, sodat ons ander mense kan seën deur hulle te vertel van wie Jesus Christus is en wat hy vir ons gedoen het. Ons dankie Vader vir wonderlike tyd. Dankie Vader dat Jesus gekom het as goddelike hoëpriester in U naam vir ons kom bekend maak het. Dankie vir daai wonderlike wete dat U ons redder is. Dat U een God is wat met ons praat. Bring ons asseblief elke dag nader aan ons. Leer ons U pad, Here, want ons wil in U waarheid wandel. Ons wil U naam verheerlik. Ons bid dit net in die naam van Jesus Christus. Amen.